trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggenddoordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Matteus besig, ons kyk na Jesus se bergrede en seker van sy moeilikste beginsel skrifte wat hy vir ons leer. Kom ons kyk Matteus 5 vers 42, wat sê hy? Julle moet vrygewig wees. Deel julle besittings met mense wat julle vra om hulle te hulp te wees. Moenie mense wegjaag as hulle iets by julle wil leen nie. Oh, weer versies waarmee ons om verskriklik sukkel, nê. As mense vra, hulle is bedelaars, hulle verdien om arm te wees, hulle wil nie werk nie, hulle is sleg en oh, so kan ons aanhou, nê. Leen, ek het al vir hom geleen, hy betaal nie terug nie en al. Weet jy, al wat ek hieroor kan sê is, volg jouself, volg die wysheid van hierdie wêreld of volg Jesus. Ek kan vir jou stories op stories vertel van waar ek ook in hierdie oorlog is. Ek bedoel, ek is in 'n land wat met rand leef en 'n land wat in dollar werk. En ek het nou die dag 'n paar rand persent gekry, ek het 'n begrafenis gedoen en iemand gee my geld en die stemmetjie in my hart sê, gee die geld vir iemand wat het meer nodig het as ons. En ek doen dit toe, ek gaan gee die geld weg, vir 'n verandering bietjie gehoorsaam en leef reg. En ek gee die geld vir iemand anderster. En die volgende week kom iemand en geef my 10 keer meer. Net cash in my hand. En sê, gaan doen aan ander wat jy altyd doen vir ander mense. En is net, al wat ek wil sê is, mense, Jesus is in beheer van die beeste op 1000 berge. You can never outgive God. As jy hierdie sommetjie nie verstaan nie, raai wat, ek verstaan het ook nie. Maar weet jy wat leer ek by God en Jesus? Wees generous, gee jou tiende, dit begin by 'n tiende. Gee wat jy kan, help mense, wys liefde. Moenie mense wegwys wat van jou af hulp nodig het nie. As jy die mens het om bietjie te help, help bietjie. Wees 'n vrygewige mens. En hoor nou, en God sal vir jou bygee meer as wat jy ooit kon vra. En hierdie is nie 'n triek om meer te kry, nie. Hierdie is net geloof dat God voorsien. God is die een. Die gebed wat ek bid, en ek het dit al genoem by die kerk, ek bid die gebed, Here, U verskaf saad aan 'n saaier. U verskaf nie saad aan die bakker nie. Nee, as jy al die saad vat en jy maal het en meel het, en jy gebruik het net vir jou huis, iewers gaan het opraak, iewers gaan jy te min hê. God verskaf saad aan 'n saaier. Iemand wat uitgee. Iemand wat die heeltyd die geheim geleer het van gee. Kom ons wees gewers. Ons is kinders van God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om te gee. Om vrygewig te wees. Hulpvaardig te wees. Help ons om, en nie net met geld nie, met ons tyd, met ons liefde, met ons luister, met aandag, met Here, help ons om net mense te wees wat toeganklik is, dat mense met ons kan kom praat, warm mense, liefdevolle mense. Here, help ons om nie die hele tyd die pennies om te draai van wat doen ons vir ander mense nie, maar dat ons vrygewig sal gee, soos Jesus ons geleer het. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.